En dan as daar belangstelling is, kan ons 'n bietjie 'n paar vrae antwoord en so aan. Ek wil net sê, behalwe vir een skyfie, sit ek nie 'n godsdienstige perspektief op hierdie aanbieding nie. Ons kry so baie verskillende opinies in dit wat ons kyk en almal belig sake uit verskillende kante uit. Dat jy kan eintlik nie baie vertrou wat jy in die nuus hoor nie, want elke nuus het sy eie perspektief. So ek gaan probeer om dit wat sedert 7 Oktober gebeur het, net die feite vir julle te gee en dan daarna kan ons 'n bietjie dit bespreek. As ek 'n perspektief hier op sit, dan is dit, ek was op my dae 'n opgeleide infanterieoffisier en ek was ook 'n inligtingoffisier vir 'n tyd gewees. In 'n deel van my lewe was ek betrokke by wapenontwikkeling en oorlogvoering, die teorie van oorlogvoering. So my perspektief is nou van daai kant af, nie van 'n godsdienstige of 'n politieke perspektief nie. So as julle dit so sal aanvaar. Goed, kom ons begin met die skyfies. Daar is 'n skyfie van die areas in die wêreld waar daar vandag konflikte is. En die rooierig of sterk oranje is areas wat hulle sê daar's kritiese onstabiliteit en dit is gevaarlik om daarheen te reis. Nou julle sal sien as julle opmerksaam is, dit is meer die areas in die wêreld waar die moslim geloof beoefen word. So genaamde 412 window. Want oral waar die moslim geloof is, daar het ons op die oomblik hierdie groot onstabiliteite. En ek het daar 3 kringe getrek, rooi kringetjies. Een is in die Midde-Ooste waaroor ons gaan praat, Israel en Sirië en Libanon. En dan 'n bietjie onder toe na Jemen. En dan regs 'n kringetjie onder om Iran. So dis basies waaroor ons vandag 'n bietjie gaan gesels wat daaraan gaan. Nou hier's die skyfie waaroor ek sê ek 'n bietjie 'n godsdienstige perspektief gee. Ek wil net vir julle hierdie 3 skrifte lees. En jou oog mag nie verskoon nie, lewe vir lewe, oog vir oog, tand vir tand, hand vir hand, voet vir voet. Dit is die wet, soos wat dit verkondig was in die Ou Testament. En dan kom Jesus in Matteus 5 en hy sê, maar julle het gehoor dat daar gesê is, oog vir oog, tand vir tand, maar ek sê vir julle, julle slegte mense moet weerstaan nie, maar as iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander wang rond. In Johannes 17 sit die perspektief, want die wet is deur Moses gegee. Die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Nou, dit is my perspektief. Die 2 volke of volkegroepe wat in konflik is met mekaar, leef nog in die Ou Testament. Hulle lewe in daai eerste een oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Daarom sal daai oorlog tot die einde toe verloop en mekaar vernietig. Want dis die Ou Testament. Hulle het nie gekom met die genade en die waarheid wat deur Jesus Christus gekom het. Ons moenie verwag dat daar sal vergifnis tussen hulle kom nie. Want die prins van vrede is nie daarin. En dis eintlik al perspektief uit 'n geestelike oogpunt wat ek vir julle wil gee. Nou goed, die doel is om vir julle 'n kort begrip van die oorlog te gee, ietsie oor die tydlyn te sê, die sleutelspelers en 'n breë impak daarvan. Nou, dis 'n baie ernstige ding wat plaasgevind het sedert die 1 Oktober. Ons weet almal hoe het dit die media totaal oorheers. Jy kan eintlik geluister het na watterstasie jy wil. En dit was buiten verhouding is het dit die media oorheers. Nou wat natuurlik dadelik in fokus gekom het is die Israeli-Palestynse foutlyn. Met ander woorde, daar's 'n verskil tussen hierdie 2 volkegroepe. Wat baie duidelik geword het. Maar iets wat almal nie weet nie is wat ek noem die Sunni-Shia foutlyn. Daar's 'n ongelooflike diep kloof binne in die moslim geloof. En dit gaan terug tot die tyd net na Mohammed dood is. Kom gerus in. Welkom.
Nee, is baie welkom. Hallo, môre, welkom hoor, daar is. Sit so dat julle kan sien. Julle sou moet ekstra betaal, hoor. So, wat voor oë is, soos ek gesê het, is die Israeli-Palestynse verskille, maar iets wat baie dieper liggend is, is die verskil in die moslim wêreld. Dit het gekom direct na Mohammed, toe was daar nie ooreenstemming oor wie moet hom opvolg. Vandaar af het die Sunnis en die Shias uit mekaar uitgedryf. En dit is 'n ongelooflike diep kloof tussen hulle. Dan ook 'n ander speler in die wêreld, miskien in een sin gelukkig is die Rusland-Ukraine gevegtery, want dit hou Rusland besig aan daai kant, dat hy nie so baie aandag kan gee in die Midde-Ooste nie. En dan 'n ander groot faktor is Iran se kernontwaking wat besig om plaas te vind. Iran is besig om teen 'n groot tempo. Kom gerus binne. Kom hier vir jou stoel. OK. Iran is besig met 'n koorsagtige ontwikkeling van kernwapens. Additional is nou besig met die laaste fases van Iran verryking en hulle kom binnekort, hulle kan baie binnekort kom by die punt waar hulle kernwapen kan aflewer. Nou dit is 'n baie groot verandering in die wêreld, want sodra jy 'n fanatiese regering het wat toegang het tot 'n kernwapen, verander dit die hele toneel in die Midde-Ooste. En dan iets wat ons hier nou sien in terme van hierdie oorlog, wat anders is as ander oorlogte, is multifront konflik. Nou julle weet die Amerikaners in terme van hulle verdedigingsfilosofie het altyd beplan, hulle beplanning is vir 2.5 fronte. Hulle het beplan dat hulle op 2 fronte en nog 'n halwe front gelyktydig kan oorlog maak. Dis waarop hulle berekeninge doen. Nou hier was iets so 7 fronte wat gelyktydig uitgespeel het vir Israel. Dis iets heeltemal anders as wat in die verlede was, wat agtergrond is. Nou die konflik in die Midde-Ooste is van wêreldwye belang, vanweer die impak op die streeks stabiliteit, internasionale veiligheid, energietoevoer, ons weet van die Suezkanaal, kulturele en godsdienstige spanning met betrokkenheid van die groot moondhede, globale markte en menslike krisis. Dit is belangrik dat ons bietjie daaroor praat omdat dit so belangrik is. Goed, dit is die spelers wat betrokke is. Aan die een kant het ons Israel en dan aan die ander kant het ons Iran en dan die drie proksies wat tussenin staan en waar die konflik plaasvind is Hamas in Gaza en Hezbollah in Libanon en dan die Palestynë in die Wesbank. Maar as ander spelers natuurlik ook, wat 'n bietjie verder terug staan, die VSA en Verenigde Koninkryk wat vir Israel ondersteun. En dan aan die ander kant die Iran wat baie sterk is, maar dan is hierdie drie frontorganisasies word ondersteun om funksioneer in Sirië en in Libanon. En dan hieronder is Saudi-Arabië. Nou, hoekom ek Saudi-Arabië noem, is ook natuurlik 'n Arabiese land, maar die groot skeidslyn tussen Saudi-Arabië en Iran lê langs die Sunni-Shia skeidslyn. En ons weet Mekka is in Saudi-Arabië, en dis die sentrum van die Iranse geloof. Almal moet na Mekka toe gaan. En dit is een van die dinge wat tussen Iran en Saudi-Arabië groot twispunt is in terme van die geloof en dit speel baie duidelik uit in die Midde-Ooste. Ek hoop dit gee vir julle 'n bietjie breër perspektief. Nou hier is waar dit plaasgevind het. Dis die land Israel en hy twee donker gedeeltes daar, een is Gaza aan die linkerkant, so klein ou strokie en een is dan die Wesbank. Dis hoe Israel die oomblik verdeel is.
Nou die totale lengte is maar 470 km en sy breedte 150 tot 15 km. 22000 vierkante kilometer. En jy kan kyk die wildtuin is omtrent 19000 vierkante kilometer. So die hele Israel is maar so groot soos wat die wildtuin is en daar bly omtrent 15 miljoen rand 15 miljoen mense waarvan omtrent 50% Jode is en 50% Arabiere, 'n klompie ander. So dit is Israel. As ons dan nou gaan na Gaza toe waar hierdie probleme plaasvind, daai klein strookie wat ek vir julle gewys het, hy is maar 41 km lank en 6 km breed en 365 km vierkante kilometer. En sy bevolking is 2.3 miljoen gewees en dan die ander plek die Gaza was 3. Die Westbank was 3.3 miljoen rand. Skus tog. My kop is in die geld. miljoen mense. Dit is die getalle mense wat hierby betrokke is. Westbank is Judea en Samaria. Dis Judea en Samaria. Is goed dat jy dit sê, jy sien. Hulle het tot stand gekom na die 67 Jom Kippur. Dis reg. Dis waar hy eerste kaart aangedui het. Goed. Nou hoe dit begin, hierdie konflik het begin, dis natuurlik 'n lang voorgeskiedenis wat ek nie nou wil ingaan nie, maar op 7 Oktober het meer as 2000 Hamas terroriste ingebars en van daai grensdorpies oorval en 1400 mense is dood. Hulle doelwitte was om Israel te vernietig, daai haat, en ook om die Palestynse kwessies wêreldwyd uit te lig. Israel se reaksie, hulle was aanvanklik 'n gehele verrassing. Hulle was nie bewus van dit nie of agterna het gebleik daar was inligting, maar dit is daar's nie op ag gegee nie. So dit het 'n gewellige faling gewees in die inligtingstelsel. En Israel het kort daarna 'n oorlogverklaring uitgereik. Gesê this is war en hulle het onmiddellik begin om hulle troepe te mobiliseer. Dit is natuurlik baie belangrik om 'n oorlogsverklaring uit te reik, want dan is daar ander wette en goed wat ter sprake is. Die Israeliërs het dit reg gedoen. Behalwe hier is 'n probleem is oorlog word tussen state verklaar. En Hamas is nie 'n staat nie. So dit daar's grys areas. Maar hulle het reg gedoen deur 'n oorlog te verklaar en dan is ons in 'n ander ballgame. Goed, kyk nou, dis wat gebeur het. My sewende, ek dink daar's baie sulke foto's van die tragiese dinge wat gebeur het. Van mense wat daar doodgeskiet is, gemartel is, vermoor is, verkrag is. Dis te akelig om oor te praat. Mens kan dit nie dink nie. Nou goed, ek wil nie baie daarop ingaan nie. Mens kan dink dat dit 'n geweldige skok was. Dit is die getalle wat die Israëlse regering gee as 1200 wat dood is, 251 gevangenes geneem, 22 dorpe ingeneem. Daar was 43 lande se mense wat betrokke was, wat daaronder gelei het, 13000 vuurpyle is geskiet. Van die soldate 700 dood en dan 4400. Dit is die gevolge van die 7de Oktober. Daai 726 Karel is Israeliese Israelse soldate. Ons kom nou by die ander syfers. Dit is eintlik 'n geweldige ding gewees. Ja. Ja. Die Israeliese soldate. Goed. Na 'n termyn van 13000 vuurpyle. Sê weer? Die 13000 vuurpyle van die 7de. Ja, hulle het gesê dis tot die datum wat daai syfer was. Dit was nie net op daai dag nie. OK, maar ons gaan nou meer oor dit sê. Nou wat was Hamas se strategie? In militêre terme noem hulle dit asimmetriese oorlogvoering. Ons het nie opgestelde troepe wat in 'n veldslag ingaan nie. Ons slaan basies op 'n terroriste basis.
En vuurpyle, daar was geweldig baie vuurpyle, missiele, en dan iets wat hulle tot 'n groot mate verfyn het, wat eintlik van tevore bekend was, maar nog nooit tot hierdie vlak nie, was die kwestie van die tonneloorlog. Daar was vorige oorloge ook tonnelgevegte, maar nog nooit op hierdie vlak gewees nie. En dan die ding wat groot probleme veroorsaak, die gijslaars, en dan die neem van menslike skulde. Hulle het staat gemaak op die westerse, of miskien die algemeen menslike gevoel, jy kan nie, siviele mense, jy kan nie onskuldige mense raak skiet nie, nou gaan skuil hulle achter hulle, jy sien. En hulle het ook militêre ontplooiing gedoen binne hospitale, skole en moskees en van die Verenigde Nasiese komplekse, so dat Israel dit nie sal aanval nie. En dan is daar baie dokumentering van bevolkingsonderdrukking. Ek het video's gesien as iemand goed steel daar van die Palestijnse mans en Hamas vang hulle, gooi hulle op die vloer met geweld en dan skiet hulle bene af. Sonder enige, jy weet, daar is nie een hof of daar is niks nie, dit is 'n brutale geweld. En natuurlik wat hulle ook gedoen het, sielkundige oorlogvoering en propaganda om Israëlse moreel te ondermyn. Ons weet van die ongevoelige, ongelooflike goed wat hulle doen deur gijslaars te wys wat pleit vir hulle lewe in die mens. Kan dink wat impak het dit op mense as hulle dit sien. Nou toe, een van die fronte wat toe dadelik ook oopgaan, was die stadig is die noordelike front, Gaza is die suidelike front, by Libanon en Syrië. Nou, Hezbollah het dadelik 'n ondersteunende rol ingeneem, het nie dadelik aktief geword nie, maar ondersteunende rol geneem met oorgrensaanvalle en eskalasie en het begin om vuurpyle te skiet. En dit het so gebeur het Israel die noordelike front, of die noordelike deel van die land moes ontruim, mense het hulle huise verlaat. En natuurlik dan het Israel begin met vergeldingsaanvalle, in die sin hulle moes teruggeskiet na Libanon toe, om militêre basisse en wapenopslagplekke te vernietig. Aanvanklik was dit sporadies en ad hoc, maar later het dan nou 'n grootskaalse ding geword. Israel, daar was natuurlik aanvanklik hierdie groot klomp operasies in Gaza, gelei deur intensiewe lugaanvalle en dan grondaanvalle om Hamas se infrastruktuur te vernietig. Daar was getekende eliminering van leiers. Jy het Israel bewys tot hoe groot mate het hulle die inligtingproses onder beheer gekry, dat hulle presisie inligting gehad het en dan spesifieke leiers uitgehaal het. Dit is iets ongehoords in die geskiedenis van oorlogvoering. Hulle gevorderde inligting. En dan, Israel het 'n technologiese oorwig gehad. In baie opsigte was hulle ordes voor die Palestyne en selfs die Arabiese lande in terme van die technologie wat hulle gehad het en aangewend het, en ook in terme van hulle ammunisie en so aan. Miskien kan ons net baie vinnig na die tydlyn kyk, ek wil nie te veel tyd daarop spandeer nie. Die 7 Oktober, die sogenaamde Al-Aqsa flood, is die inval gewees, en die Hezbollah dadelik begin met die operasie Swords of Iron. Dit is Israel, en hulle het hulle reserviste mobiliseer en toe hulle begin om Gaza volledig te beleer, groot hoeveelheid tanks, en het begin om Gaza te ontruim, en toe was julle weer die ontploffing by die hospitaal, waar baie mense dood is, en die wêreld het mal gegaan en geskreeu daar oor, en hierso is maar net nog grondaanvalle, en toe was daar 'n kort termijn wapenstilstand, en sommige paar gijslaars is uitgeruil, en weer eens by die hospitaal, Al-Shifa hospitaal,
Toe op 13 April was daar massiewe aanvalle van Iran op Israel in terme van missiele. Dit was 'n geweldige groot ding en die Iron Dome se suksese was absoluut verstommend. Mens kan eintlik nie anders as om te dink dat dit 'n wonderwerk was. Interessant dat 19 Mei is die Iranse president dood in 'n helikopterongeluk. En toe begin daar groot botsings kom met Hezbollah. 31 Julie, dis 'n ander baie belangrike ding, toe een van Hamas se hoofpolitieke leiers is in Iran uitgehaal. Hy was in 'n militêre gastehuis en daar is hy uitgehaal. Dit hulle gesê dit is 'n ambassade. Ja, nee, dit is ongelooflik wat daar gebeur het. En dan iets wat vir my verstommend was, amper in dieselfde klas as die Trojaanse perd, is die pagers wat hulle gebruik het. As 'n mens dink oor die hele pager ding, waar hulle net die leierskap uitgehaal het, dit is 'n verstommende vlak van beplanning wat daarin is. Mens kan lank daaroor praat. Dan was daar weer op 1 Oktober 'n massiewe missielaanval wat af. Daarom het nie net as jy net wat die beste is daar. Ja. Is dat Mossad het 'n frontmaatskappy gestig. Ja. So Hezbollah en daai ouens het ten duurste. Dis die enigste plek waar hulle hy bou veng toerigting radio's en die pagers kon koop. Ja. So hulle het die goed by Mossad gekoop. En daai klein ding dingetjie wat oral en ander ding wat het effectief gemaakt het, hulle het die skrip so klein gemaakt, dat toe die boodskappe deurkom, moes die ouens omtrent die pagers en die goeders hiervoor voor hulle, om te kon lees, en dit is hoe hulle so sukses. Nou, dis wat hulle noem, julle sal sien, dis wat hulle noem in militêre terme, noem hulle battle cunning. Ja. Dis die vindingrykheid in oorlog. En daarin is die Israëlse meesters. Tot hulle om op sy knie gebring. Dit is 'n sekere teorie wat dit is, maar die verhaal wat tans in omloop is dat daar ergens in die rapporteringssiklus het daai boodskap nie deurgekom nie. Maar ek weet nie, dit is 'n geldige moontlikheid wat jy sê. Goed, dan na die 1 Oktober was daar 'n tyd wat hulle gewag het en toe 25-26 Oktober was daar groot vergeldingsaanvalle van Israel en die VSA op Iran. Nou, dit is ook baie groter as wat ons dink. As jy die nuus gevolg het, sal jy sien dat dit die hele Israelse olie uitvoer ontwrig het, want daar is 'n eiland waar hulle die skepe heen vaart en die olie daar oorpyp, en daai ding is vir weke sy ontruim. Want hulle was bang nie, Australië sou daai eiland vernietig, dit het toe nie gebeur nie. Maar baie interessant, Israel is gevra dat hulle nie die kernaanlegte sou aanval nie. Amerikaners het druk toegepas, ek verstaan nie daai politiek nie. Maar Iran het ergens in die woestyn het hulle 'n aanleg gehad, wat hulle nooit verklaar het as 'n kernaanleg. En Israel het hom uitgehaal. En asof hulle nie geweet het wat dit was nie. Maar dit was juist eintlik een van hierdie aanlegte wat hulle besig was om die wapentuig te ontwikkel. En 'n ander ding wat Israel uitgehaal het, was nie noodwendig kerngerig nie, maar te doen met die missiele. Jy het baie gesofistikeerde mengtoerusting nodig om hierdie vaste toestand plofstowwe te meng. En daai goed is baie skaars, miljoene daar miljoene rande. En Israel het daai ding vernietig. So hulle vermoë om langafstand missiele met akkurate brandstof te produseer is daardeur lam gelê. So dit was 'n baie slim ding, weer eens battle cunning. En deurdat hulle die lugafweerstelsels van Iran blind gemaak het, maak dit dan eintlik dat Iran baie weerloos is as hulle weer 'n aanval sou loods. So jy kan sien daar's 'n baie slim strategie aan wat Israel gedoen het. Goed, dan nou 7 November die aanval op die sokkermense in Nederland.
So oralste slaan die ding nou uit in die wêreld. Amper wat ons met die Olimpiese Spele gekry het in die 70s. En toe uiteindelik nou het die skietstilstand in Libanon gekom. En dan kort daarna die rebellieopstande in Sirië, wat nou die groot onstabiliteit. Nou dit het niks te doen met Israel nie. Dit het te doen met die Shia-Sunni foutlijn. Dit het wel gebeur omdat Israel vir Hezbollah heeltemal onderdruk het. Hezbollah was een van die groot magte wat vir Sirië ondersteun het om sy eie terroriste te onderdruk. En toe Hezbollah nou plat gemaak is, toe staan hierdie ander mense nou op en dis wat ons nou in Sirië sien. Ek hoop, wat van belang is daarso, is dat Iran nie die vermoë gaan kry oor te vat in Sirië. En Sirië se grondgebied gebruik teen Israel. Ja. Iran se strategie, as jy daai twee kaarte van die vlag onthou is, Iran se strategie is nie om self die oorlog te voer nie. Hy het proksies opgelei en Israel was nou baie slim deur die proksies een vir een uit te haal. En nou is Iran eintlik weerloos, veral as sy liggaam weer en sy missiele vermoë en sy uiteindelik sy kernvermoë vernietig is. Nou goed, ons was nou hier gewees. Volgende een. Hier is maar net 'n paar prentjies. Israel het 'n formidabele mag van tanks. Oor die 2000 tanks is gemobiliseer. Hulle is van die beste tank oorlogvoerders in die wêreld. En dis toe hulle gemobiliseer het. En dit is maar net van die wapens wat gekry is. Toe hulle nou deur Gaza begin werk, oral waar hulle gegaan het, het hulle tonne en tonne wapens gekry. Met al die hulp wat Gaza ontvang het deur die dekades, het hulle nie die land opgebou nie, hulle wapentuig opgebou. En ja, hier kom ons... Dit is baie vreemd dat Mossad Israel nooit geweet het van die tonne. Ja, ek dink hulle het geweet, maar nee, natuurlijk nie die omvang nie. En kyk, onder hy is een Gaza stad, was het so groot en uitgepraat van die Gaza metro. En hierdie is natuurlijk een van die grootes, maar daar is een voorbeeld. Jy kan denk aan die ingenieurswese wat daar is. Die lichtvoorsiening, die elektrisiteit, die water, die strukture, so dis dinge wat aangaan. En natuurlijk die ergste was die tonnels wat deurgegaan het na Egypte toe. Want nou Egypte was met hulle in een min of meer in een vredesverdrag, maar intussen het al hierdie goed in Gaza ingekom deur die tonnels, jy sien, maar dit was nie op die oog af sigbaar nie. Nou kyk, die gevolge daarvan natuurlijk is die volgende, toe Israel begin, moes hulle stelselmatig Gaza van 'n kant af opruim, en hulle het dit baie slim gedoen, en het van Gaza se bopunt af begin, en Gaza City ingeneem, en toe het eindelijk deurgewerk na die syde toe. Maar omdat Hamas so ingegrawe was, tonnels, was dit 'n geweldige moeilike ding. Ons sal nou sien hoe hulle daarby verbygekom. Maar dit is ongelukkig die gevolg, omdat Hamas was embedded in die bevolking. En hoe maak jy? Want jy het toch 'n menslikheid teenoor die plaaslike bevolking, maar hulle skuil agter dit. En dan die gevolge daarvan sal julle kan sien. Dis die typiese dinge wat gebeur. Nou, Naas het vandag hier iets met die mansbid hier gesê, ons moet nie ongevoelig wees oor dit nie. Dis mense wat verlore is. Julle weet, ons bid baie keer, Here, wees my genadig. Maar ons moet dit nie bid nie, want hy is vir ons genadig. Hy het klaar al sy genade vir ons gegee. Dis die mense wat genade nodig. Sê, Here, wees hulle genadig. Wees hulle genadig. Want hulle stort in die afgrond in. En ons kan nie ons skouers net optrek nie. Maar goed, van dieselfde dinge gebeur dalk rondom ons. En dan iets wat nou baie, vir my as ingenieur, baie
besonder is die tegnologiese wonder van die Iron Dome. As jy dink hoe moeilik is dit om 'n teiken raak te skiet op 300 meter of op 1000 meter. En jy dink daai teiken kom nader teen 2000 myl per uur, kilometer per uur, en sy deursnee is so groot, nou moet jy hom raak skiet. Dis 'n presisie wat onverstaanbaar is. As jy nou kyk na hierdie onderste skyfie, hoe daai Iron Dome missiele wat jy afskiet, moet draai om die ander een in te haal. Kan jy dink die gees wat hy vat, die versnelling wat daai ding moet deurgaan om daai draai te maak. Kyk, Waarmee skiet hy daai? Is dit maar 'n 762 kaliber? Nee, dis 'n missiel met 'n plofkop. So dat hy nee, ek praat van die Iron Dome, die ding wat na hom geskiet word. Ja, om af te sit. Nee, kyk, die missiel kom oor in die daar is 'n radar goed deur die land ontplooi en geïntegreer en dan sit hy 'n Wat is die projektiel wat hulle op daai missiel afskiet? Daar sien jy hom. Daai aan die linkerkant sien jy hulle, daar gaan een weg. En hy het 'n plofkop voor en as hy dan in die nabyheid van die sê maar binne 2 meter of so van die as hy teiken afkom, dan het hy 'n nabyheidsbuis wat afgaan. So hy hoef hom nie te tref nie. Hy sê approximately. Maar duisende, duisende. Maar dis mikrowetenskap. Ja, ongelooflik en daai presisie en daai snelheid. Dis ongelooflik. En daai Elon Musk het baie te doen met sy Starlink met hierdie goede. Ja. Hy besluit wat sit hy af en wanneer goed. Dit is hoekom baie van Iran en Hezbollah se missiele betaal het al op die teikens kan kry. Ja, jy kan nie GPS gebruik. Baie mense is daarvan bewus. Ja, hulle kan GPS so in favour is nou met Trump. OK. So die GPS is nie betroubaar in sulke omstandighede nie. Hulle sit 'n faktor daarop in en dan sy nie meer akkuraat nie. Behalwe die Amerikaners het natuurlik hulle eie GPS. Militêre GPS en waarskynlik Israel ook. Wat nog indrukwekkend is van die Iron Dome, is nie die wat hy afskiet nie, maar hy bereken nie waar hy dan gaan val en as hy nou in 'n oop area gaan val, dan los hy hom. Hy spaar jou vliegvelde wat baie duur is. Ja. Dis amazing Louis, baie dankie vir daai bydrae, maar dit is so. Dit kom nou. Ja. Goed. Wat hulle niks gaan kos nie. Nou wil ek so 'n bietjie opsomming gee. In die Wesbank het natuurlik is een van die ander fronte wat oopgemaak het. Die oomblik toe dit gebeur, toe ontstaan simpatieke goed in die Wesbank. Ek gaan nou dit eintlik net noem en dit nie bespreek nie. Die Palestynse sterftes en geweld, dat Palestynë het begin opstande hê en omdat daar Israelies bly in die gebied. Nou die pers noem hulle vandag Israeli settlers omdat dit nou wat hulle noem sogenaamd occupied territories is. Daarom die Israelies wat daar gaan bly het, word beskou in die wêreld as settlers. En nou goed. Hulle is nou in konflik met die Palestynë wat daar is en dis nou wat hulle noem settlers geweld. En dan het as gevolg van die onstuimigheid daar het Israel begin om van sy eenhede daar operasies te voer en honderde mense gearresteer. En dan 'n skrikwekkende ding was die Palestynse aanvalle. Nie so baie nie, omdat die binnelandse veiligheid van die Israelies baie goed is, maar julle het allemaal gehoor van die mesaanvalle, wat in Jerusalem was, en Switserland. Ja, ek dink daar was ook nou in Europa, maar die, en natuurlijk die karre, wat sommer in die skare inry, sien. Maar die Israelies is baie roekeloos, ek moet sê roofless, as dit gebeur, het is makkelijk om so oud sommer dood te skiet. En nie tyd om nou nog te hana nie, want hierdie ouens is gevaarlik. En dan menseregte en humanitêre impakte, dis altyd ter sprake.
as jy nou nie besig om hierdie mense se menseregte jy weet te benadeel nie. Goed, daar's maar 'n voorbeeld. Skrikwekkende voorbeeld van hoe dit lyk. Baie kortliks die magte betrokke aan Israel se kant die Golani brigade, infanterie oor die 5000 troepe betrokke, grondoperasies. Die Maglan eenheid is meer die spesialiste. Hulle het gevorderde gevorderde missies agter vyandelike lyne. Dis die spesmagte, dan die Sheldag eenheid lugbemagtiging spesiale eenhede 200 operateurs, lugbasis operasies en dan die Iron Dome het troepe gehad oralste, verspreide bemannings en dan die Merkava tankregimente, gepantserde korps oor die 2000 tanks wat hulle ontplooi het. Geweldig. Nou ek het weet nie baie van die ander nie. Hamas het daai snakse brigade omtrent 30000 terroriste gehad. Hulle het oor die 10000 vuurpyle gehad. En dan Hezbollah het infanterie gehad, 5000 elite troepe, lang afstand missiele, onbekend, maar hulle het gepraat, maar hierdie ander ouens sê 5000 gehad het, hulle gepraat van 150000, so maar niemand weet wat daai syfer was nie. En dan in Iran was daai sogenaamde Quds Force, mag is meer die spesiale magte en buitelandse operasies omtrent 20000 operateurs, maar hulle was nie direk betrokke nie, omdat Iran proxies gebruik het en nie self in die oorlog betrokke was nie. Goed, en dan was die ander magte wat betrokke was natuurlik die Mossad, verantwoordelik vir buitelandse inligting en antiterrorisme operasies. Ken dit, dit speel 'n sleutelrol in die opsporing van terreurgroepe insluitend Hamas deur middel van menslike inligting, kuberintelligensie en infiltrasie. Lang geskiedenis in die uitvoering van geheime operasies buite Israel. Ons weet en dan Shin Bet is hulle binnelandse vleuel verantwoordelik vir binne-inligting en die veiligheid van Israel teen interne bedreigings. Interne insluitend terrorisme binne die land en op die westelike oewer, die Wesbank. So daai twee het baie nou met mekaar saamgewerk. Buitelands en binnelands. Vir alles wat by terrorisme kom. En hulle het ook natuurlik uitgebreide samewerking met ander buitelandse inligtingsinstansies. Goed, die teikens wat tot dusver tot Oktober geadresseer is, in Gaza het hulle omtrent 40000 teikens van die lug af aangeval. Hulle het oor die 1000 vuurpyllanseerders ontmantel. Hulle het 4700 tonnels geneutraliseer. En dan in op Libanon het hulle alreeds teen die einde van September kon sê amper 5000 teikens geslaan, seker nou baie meer van die lug af. Ook 6000 grondteikens. En dan het hulle omtrent 172000 naval operational hours gaan sien. Vloot en dan 360000 vlugure wat hulle spandeer het in hierdie oorlog. Geweldige poging, jy kan dink wat dit kos. Ja. Die verliese van die oorlog Israel omtrent wil hom net vir nasie, hy moes bietjie sy vlugure daar gaan opbou en hy sal nie teleurgesteek word. Miskien sou hy nie teruggekom het nie. 5500 soldate dood aan Israel en meer as 1200 mense dood in die aanvanklike aanvalle waarvan 70% burgerlikes was. Nou dis eintlik, as ons kyk na die res, is dit eintlik minimaal. Dis 'n oorlog waar Israel eintlik regtig min verliese gely het. En een van die redes was omdat hulle so goed georganiseer was. Ek bedoel, en die bevolking was so gedissiplineerd. Die van julle wat Sarfatiese goed sien, sal weet, as daar 'n waarskuwing kom, dan sal hulle tonnels toe. Hulle sal almal na die bomskuilings toe.
gedissiplineerde volk. Gaza, militêre verliese geskat tussen 5000 en 10000 en burgerlike verliese 45000 as gevolg van bombardemente. Nou goed, dit is nog die laagste in die hele wêreld. Ja, van burgerlike. Die spesifiek geteken word. Die verhouding voor die tyd gewaarsku word. Ons gaan daai gebou opskiet en daai gebou. So met die normale media in die wêreld politiek. Nee, dis waar. Ek kan miskien uitbrei daarop die Israelies het voor die oorlog 'n strategie gehad as hulle gebou wil opblaas, dan het hulle eers 'n klein vuurpyltjie gestuur wat op die dak ontplof. Hulle het genoem knocking on the door. En die ouens moes geweet het as hierdie klein ontploffing daar was, ons gaan nou hierdie gebou verloor. En Israelies het daai ding aanvanklik in Libanon gebruik, ag in Gaza gebruik, ek weet nie hoe lank nie, maar later het hulle begin pamflette en radio's en mense gewaarsku onttrek en dan het hulle daai gebou plat geskiet. Aanvanklik wou die mense nie luister nie. Maar uiteindelik het gesien Israel is baie ernstig daaromtrent. Ek wil net ietsie sê oor daai syfers. Die syfers van mense wat dood is deur Hamas se gesondheidsdepartement vrygestel. Hulle het gesê 40000 mense is dood. En dan sê hulle 40000 burgerlikes is dood. Ja, maar wat hulle doen, selfs al die terroriste wat ook dood is ook ingesluit by daai. Met ander woorde is altyd 'n onsekere ding. Nou hulle het nooit die 10000 soldate wat dood is, het hulle nooit afgetrek nie. Nou maak hulle asof alles net burgerlike vroue en kinders is. Deel van die groot vrouens en kinders. Ja, is net dis reg. En mense wat in die hospitale is terwyl 'n groot klomp van hulle is terroriste wat uitgehaal is. Libanon, duisend terroriste het omgekom en 500 Libanese burgerlikes. En dan militêre verliese in Iran, daar is eintlik geen, baie min, is net enkele hoëgeplaasdes wat uitgehaal is, geen burgerlike verliese nie. In die streek as geheel, humanitêre verliese, duisende mense is beseer, en 66000 mense in Gaza is beseer. Daar is natuurlik ook gevolge as gevolg van voedsel en mediese tekorte. Westbank, 500 mense dood, insluitende kinders, dis nie, eintlik nie baie nie, en dan een klomp van die humanitaire werkers van die Verenigde Nasies is dood, en dan 120 akademici. Ek gaan nou nie na die volgende tabel toe, die belangrike verliese, ek het hier een lys van wat is belangrike mense wat dood is, maar ek gaan daarby voorby. Goed, nou internationale betrokkenheid, ons weet nou van Iran, wat eindelijk achter die ding sit, en hy het ondersteuning gegee aan Hamas en Hezbollah, as sy proxies in Syrië, en natuurlijk dan in Gaza. Die dinamika van Iranse kernwapenontwikkeling, het het genoem, dit is die, hoe sê, die ding wat allemaal bevrees maak, en Israel het gesê, ons kan nie toelaat, dat Iran kernwapenontwikkeling, want hulle weet al wat sal gebeur. Dan, Syrië is eintlik 'n kanaal gewees, ook een van Iranse proxies, en dit was die kanaal waar deur wapens en vuurpyle en toerusting gekom het na Libanon toe. En dan ook een van die proxies van Iran is Jemen, die onder in die onderste punt van die Arabiese skiereiland, die Houthis, wat daar is, en hulle het van daaraf, is hulle deur Iran aangepor om missiele te skiet op die Rooi See, en op die Suezkanaal, en dit het, Suezkanaal het seker 20 of 30% van die wêreldse handel geneem, en dit het daai handel heeltemal ontwrig. Nou, dis gelukkig dat tussen Jemen en die Midde-Ooste waarvan ons praat, lê Saudi-Arabië. Nou, Saudi-Arabië is eintlik, kom ons sê, bietjie meer neutraal. En dit het gemaak dat daar 'n afstand van 2000 km is van
daai land af na Israel toe en hulle nie so baie betrokke geraak het, maar dit is werklik nog 'n front gewees. Dan Egipte, Sirië, weet ons nou van die, in Sirië het ons die Sunni-Shia konflik of daai lyn wat onderdruk was as gevolg van die mag wat daar in Libanon was. En dit is eintlik daar waar 'n konflik is tussen Iran en Saudi-Arabië, maar ook Turkye. Turkye speel ook 'n baie groot rol in Sirië. En dan Egipte het 'n dubbele rol gespeel. Die oog af is hy in verbond met of 'n ooreenkoms met Israel, maar onderlangs het hy die terroriste gesteun, baie gelde uitgemaak deur hy smokkelroetes. En dan Qatar. Qatar is eintlik 'n anomalie. In die sin, hy lyk na 'n baie progressiewe staat, maar hy was 'n afspringplek vir Hamas-terroriste. Hulle daar in hotelle geleef en van daar af het hulle met die wêreld gepraat. So dit is nou streekspelers. Wêreldreaksies, Verenigde State en die Europese Unie min of meer teen Israel, die Verenigde Nasies en die Arabiese Liga en BRICS is eensydig desperaat vir 'n skietstaking. Hulle wat geskreeu het skietstaking, skietstaking, skietstaking. En ons weet wat sal gebeur as jy 'n skietstaking gaan, dan reëkonsolieer jy. Ja, presies. En dan begin doen. Ja. Goed, en dan dit is interessant as jy oplettend was en jy luister na die nuus, die verdeling in die openbare opinie wêreldwyd. Onmiddellik. Jy as gevolg van al die propaganda is daar verdeling van opinie. Party mense is teen Israel, party is vir Israel. En dan natuurlik iets wat ek dink is skande is, maar die internasionale kriminele hof in Den Haag waar ons die saak gaan maak het teen Israel. Dan interessant die kampus opstaande in die VSA, gefinansier deur lande soos Qatar en so aan wat akademici beurse gee en so aan. So by hulle of 'n groot deel van die kampusse het hulle gevoer met mense wat pro-Palestynë is en ons sien die gevolge daarvan. En dan kry ons ook 'n oproer in die westerse stede en ek dink ons gaan meer daarvan sien as gevolg van die honderde duisende vlugtelinge wat Europa ingeneem het. Goed. Humanitêre krisis. Ons weet dit was geweldig daarvan gewag gemaak. Daar's hongersnood, daar's dit en dit en dit. Meer as 20.000 mense het gesterf en baie is verplaas. Ons weet van die manipulasie van die syfers deur Hamas. Aan die Israeliese kant moes baie mense trek uit hulle huise uit. En daar was baie groot uitdagings om humanitêre hulp in te kry. Probleem is die komplikasies is soos wat dit inkom met Hamas daai goed gesteel. Wapens gebring en dan daai voertuie vir hulle self geskaak, brandstof vir hulle self geneem, voorrade vir hulle self geneem en dit nie met die mense gedeel nie. Sien. Die Palestynë doodwit gaan hulle goeder opgaan. Ja. Gister is daar weer nog foto's van dit jy sien. Palestynse burgers. Ja. Die humanitêre hulp wat Israel stuur. Dis tog vir dit skien. Ja. So dit gaan afval dat skiet daai Hitlom dood. Is Bolla en was die Palestynse self. Wel, kom eens dink Israel kan nie aanhoudend brandstof gee en eintlik Hamas gebruik dit nie, jy sien. So jy is eintlik besig om teen jouself te veg, jy sien. Daaroor moes hulle dit afsny. Ek weet nie hoekom kan die wêreld dit nie verstaan nie. Jy moet aanhoudend jou vyand voer dat hy jou kan ja, die onbekende oorgrenstonnelverbindings, ek het vele daarvan gesê, en dan die ongelooflike trauma van krygsgevangenes en hulle families. Dit is verskriklik. En dan die buitelandse polarisering en drukgroepe, nou selfs binnelandse polarisering. Julle weet nou omdat Israel 'n demokrasie is, het mense vryheid van spraak. En nou kom hier die groot skare mense wat sê, gee maar oor of vrede sodat ons
gijslaars kan terugkry, maar ek en jy weet, die gijslaars sal nie kom nie. En dan, wat kost dit die land om jou jong manne te dreineer vir militêre diens? Sielkundige oorlogvoering, wat ons beleef het, misinformatie, geweldig baie informatie, word versprei, selfs word kunstmatige intelligentie gegenereer, gemanipuleer. Een is wat Sarfati baie keer gebruik is, Pollywood, wys hoe van hierdie toneelspelers tonele uitvoer van 'n baba wat dood is, of iemand wat verwond is. Die klein kindertjies wat dood lê, maar dan kan die kinders nie lank genoeg nie. Ja, hulle beweeg en al so. So ja, media nie, dit is 'n goeie een. En dan die Pfizer aanval, dis waar gesê, voorbeeld van battle cunning, die propaganda, die beelde van gijslaars en die retoriek, publieke opinie, verdeelde opinie, en dan die VSA verkiesing het 'n groot rol gespeel. Jy kan sien, die oorlog is nie net op die slagveld nie. Oorlog is in the minds of people, van die wêreld, jy sien. Nou goed, nou kom skiepkie net na die moderne oorlogvoering, wapens. Nou, Israel het 'n geweldige arsenaal gehad, gevorderde hommeltuie, die Iron Dome en presisiegeleide wapens. Hulle het 'n lugoormag gehad en 'n seeoormag. Hamas en Hezbollah het missiele gehad, hommeltuie en geïmproviseerde ploftoestelle en natuurlik die tonnels. Kyberoorlog, dit is 'n baie belangrike ding om aanval op kommunikasie en logistiese stelsels te doen met rekenaarstelsels. Die Israëli's was goed daarmee. Dan kunsmatige intelligensie en militêre strategie. Intydse data-analise vir strategiese besluitneming. Nou dit moet ek net vir julle noem is een van die groot probleme van 'n militêre bevelvoerder is wat hulle noem die besluitnemingssiklus. En dit is as jy as iemand iets rapporteer wat gebeur het en jy moet optree, nou moet jy eers daai inligting verwerk en dit moet gaan na die ouens wat die vermoë het om te skiet en dan moet hulle skiet en dan is die vyand nie meer daar nie, sien. Want daai besluitnemingssiklus vat 'n lang tyd. Nou dit het die Israëli's hier heeltemal reg gekry. Iemand sien dit, rapporteer dit en omdat al hierdie goed geïntegreer is, is die besluit dadelik gemaak en hulle kan 'n skip vra om te skiet of hulle kan 'n vliegtuig vra of hulle kan 'n tank vra of wat ook al. En daai besluitnemingssiklus is nou so vinnig dat hulle onmiddellik optree. Die ou sit hier en hy skiet uit 'n gebou uit, volgende wat hy agterkom, slaat hulle om met 'n vliegtuig. Dis 'n geweldige deurbraak wat gewone mense nie verstaan nie. Dan die integrasie van bevel tussen alle disciplines. Dit is ook 'n belangrike faktor in die militêr. Dit help nie, jy het artillery, en jy het vloot, en jy het infanterie, maar hulle weet nie van mekaar nie, jy sien. Nou rapporteer die artillery iets, en die vloot kan nie optree nie, maar in Israel is dit nou so, dat al hierdie bevelsnette is geïntegreer. As die artillery iets agterkom, dan kan die infanterie optree, jy sien. Dit is geweldige sofistikering in hierdie ding. Dit was nog nooit van tevore so. Dit is eintlik nie slim bestuursneming. Absoluut. Ja. Dit is, jy weet self, hoe daai drie silo's in ons bedryf ja, nooit gewerk. Dit het nooit gewerk nie. Nou dit word dit is ook om Israel, Pager en Twerigting Radio kon doen. Want dit het hulle kommunikasie totaal in hulle gebreek. Ja. Daai ouens was soos afkoppelinge. Daai is het geweet wat die volgende. Ja. Ons doen. Ek dink daai is 20 jaar terug is. Ek dink daar was een van die grootste slae wat ooit in die wêreld. Ja, ek dink dit het Hezbollah dadelik gekrippel, jy sien. Das tog iets in die ons noem dit maar in die Jood. Das iets in die Israeli wat anders is as die res van die wêreld. Amen. Maar dis nie waaroor ek nou wil praat nie. Dan die belangrikheid van human intelligence en presisie aanvalle. Hoe Mossad en die ander een, Shin Bet, weet waar en wanneer hou mense vergaderings. En laat hulle hom presies daar uithaal. Dit is
dit gaan my verstand te bowe, jy sien, dat hulle dit kan reg kry. Dan die belangrikheid van panser. Asseblief. Dit is te veel. Maar van hy top ouens, ja. Uitgehaal. Ja. As hy vergadering gehou het, as hulle nog nie seker is daai ou daar nie. Maar hulle het baie informante tussen die sê Palestynë, ja, tussen wat goed betaal word. En dan sal hulle hom bevroeg op sy selfoon bel, wat ook al. Hulle sien hy ander en sien hulle waar kom hy uit, dan weet hulle spesifiek daar. En dan haal hulle hulle eer. Ja. Dis ongelooflik. Ja. Ek is bly ons kom 'n bietjie daaroor praat, die belangrikheid van panser. Kyk, baie mense het gesê daar's eintlik nie meer 'n rol vir panser nie. Inteendeel, daar's 'n goeie rol vir panser. En as jy nou hoor wat Louis gesê het, wat is die vermoë van die moderne tank? En dan die noodsaaklikheid van boots on the ground. Wat die infanterie altyd sê, jy moet uiteindelik die soldate daar hê. Kyk, daar's mos 'n spreekwoord wat sê: "Infantry is the queen of the battlefield." And there is no king, you see. So, uiteindelik is daar nog die soldaat wat moet ingaan en gaan skoonmaak en so aan. Hoor, ek hou julle 'n bietjie lank op, maar hier's nou, kom ons gaan by hierdie een verby, dit is net die opsomming, maar ons kyk maar daarna. Wat is die ontwikkelinge van moderne oorlogvoering vergeleke met vorige oorlog? Presisiewapens. Kyk, artillery is wat ons altyd genoem het area wapens. As jy ver skiet, dan maak jy 'n area so groot soos 'n voetbalveld dood. En dit is altyd die strewe van artillery om jou wapen meer presies te plaas. En hulle het dit reg gekry om hom binne in 'n vertrek in te skiet of net een gebou uit te haal. Goed, en dan die autonome hommeltuie wat sirkel op hulle eie. Dan kunsmatige intelligensie wat 'n groot rol speel. Kiberoorlogvoering. Heeltemal iets niets. Ja, skies dat ek ons. OK, Iron Dome en missielverdedigingsstelsels. Sielkundige en inligtingoorlogvoering, heeltemal 'n ander vlak as van tevore. Dan hierdie lae tegnologie plofstoftoestelling en hoë tegnologie sabotasie. Met ander woorde, is nie als gesofistikeerde goed nie. Die Pages was 'n lae tegnologie ding, maar is 'n hoë tegnologie beplanning gewees om dit te kan regkry. Dan gespesialiseerde stedelike oorlogvoering en dan geïntegreerde multi-domein operasies. Die vloot, die lugmag, die panser, die artillerie, infanterie was almal geïntegreer saam met Hamas. En dan gijslaar bevrydingsoperasies. Now the Iron Dome was only one level of protection. There are actually three levels of protection, yeah, for the different type of missiles. One was David Sling, and I don't know what the other one was. But obviously, neither of these are 100% effective. Sometimes they come through in any case. Goed, nog hierdie kompakte, veelzijdige wapensysteme, slim bomme en miniatuur ontploffings, satellietverkenning, groot rol begin speel. Hybride oorlogvoering, waar hulle nie net skiet nie, maar die sielkunde gebruik en die radio's en alles, groot mediese vooruitgang, dan hierdie kunsmatige gedrewe intelligensie analise, in die militair is daar term, die fog of war, is daar oorlog is dinge so onseker dat jy nie weet wat gaan aan nie, en hulle noem dit die fog of war. En deur hierdie kunsmatige intelligensie gedrewe analise verminder the fog of war. Jy kan sien, soos Louis sê, dis 'n vyandelike tank wat hier aankom of is 'n RPG waar jy as 'n gewone mens dit nie sou agterkom nie. Die reële tyd bedreiging opsporing, ek het dit gesê, maar jy opspoor die reële tyd en dadelik kan reageer, dan voorspellende modellering. Hulle kan modellering doen van gevegte en vir jou voorspel wat gaan gebeur. En dan 'n ander een, gesigs- en biometriese herkenning, dat hulle spesifieke mens kan uithaal. En dan maak hulle groot gebruik van openbare bron intelligensie. Met ander woorde, gebruik Facebook en
alles wat daar is, trek daai inligting wat relevant is. Goed. Nog van hulle verbeterde elektroniese oorlogvoering, autonome verkenningsstelsels, die mens, kunsmatige intelligensie samenwerking, deepfake tegnologie, deel van die propaganda, en geïntegreerde sensors. Jy kan eintlik nie glo wat jou leier sê nie, want hulle het hom gedeepfake, jy sien. So dan het ons dieselfde in terme van lugmagontwikkelings. Ek gaan nie daarop in nie. Ons het dieselfde ontwikkeling, tipe ontwikkelings in terme van die vloot. So was ontwikkelings op al die areas. Nou goed, nou wil ek net bietjie kom by die betekenis van die konflik en dan gaan ons klaar maak. Moet nie te lank hier verder in. Goed, almal het gesê ons is bang dat hierdie konflik gaan uitbrei tot 'n wêreldoorlog. Bang dit gaan uitkring van hier af tot 'n wêreldoorlog. Dit het verswakte betrekking tussen Israel en die Arabiese lande, nie almal nie. Maar uiteraard daar's nou groot spanning. Dit bring onstabiliteit in Sirië en dit gaan definitief 'n herskikking bring in die Midde-Oosterse politieke landskap. Bietjie die agtergrond daarvan, ek weet in Trump se vorige termyn het hulle begin praat van die Abraham verbond. Dat sekere van die Arabiese lande soos byvoorbeeld Saudi-Arabië wil die Abraham verbond met Israel sluit. Almal kinders van Abraham, so hulle wil 'n groter verbond sluit. Nou baie van die Arabiere is absoluut daar teen. Maar hierdie is probeer om 'n groter geheel dat ons nie so vyandig is teenoor mekaar nie. Ek weet nie of dit nou sal realiseer met Trump nie. En dan die sogenaamde twee-staat oplossing. Waar die Palestynë een deel van Israel kry en Israel kry 'n ander deel. Nou beide Israel en baie van die Arabiere is teen dit. Wil dit nie hê nie. So hoewel die weste dit propageer en dink die twee groepe kan in vrede met mekaar lewe, is die situasie te verhard in Israel en Palestynë. Hulle wil dit nie hê nie. Soos ek sê, ons is terug by daai oog vir oog. Die wet. Wêreld implikasies. Ek het dit nie goed deur dink nie en ek sou graag julle opinies wil hoor. Maar moderne tegnologiese invloed op tegnologiese oorlogvoering, toekomstige oorlogvoering. Kyk, hierdie oorlog gebeur nie sommer maar net so nie. Dit is 'n platform waar tegnologie getoets word. Die wapenindustrie van die wêreld gebruik hierdie om dit te toets in operasionele omstandighede. So 'n oorlog is nie maar net 'n oorlog nie. Toets jou nuwe wapentuig en so dit het 'n invloed. Humanitaire krisisse en globale beleid aanpassing. Vreemd, ons het nou al hierdie humanitaire krisisse, maar toch is daar ander humanitaire krisisse waar die wêreld niks aan doen nie. Dis net hier waar hulle so gefokus het. Baie van die ander wat in Afrika en so aan is, in Sudan of wat ook al, nou kry nie 'n hand daarna nie. No Jews, no news. Snaaks. En dan iets wat baie duidelik word, maar die wêreld wil ook nie dit sien nie, die onbetroubaarheid en onbekwaamheid en partydigheid van die VN-magte. Daar's baie voorbeelde daarvan, van die VN wat onbetroubaar was. Politieke betekenis, ons is amper by die einde. Hierdie ding beklemtoon die Palestyns-Israeliese spanning en die behoefte aan volhoubare oplossing. Wat is die oplossing? Die wêreld worstel daarmee. Die wêreld se verantwoordelikheid om onderliggende kwessies aan te spreek. En die onbeholpenheid van die wêreld om konflik op te los. Man, die Verenigde Nasies het honderde, jy weet, resolusies aangeneem, maar dit kom niks verder nie. Dit bly net so. En is interessant hier. Ja. Maar hier is 'n leier, seker sy foute, soos Netanyahu,
wat 'n besluit geneem het en hy staan daarby en hy sal val daarby. En daar's tog iets van 'n man in hom wat vas staan, jy sien. Ek sê nie hy maak nie foute of wat ook al, dat hy altyd reg is nie, maar ek het groot waardering vir 'n man wat by 'n beginsel staan en nie net toegee nie. OK, afsluiting. Daar's geen wenners in so 'n oorlog nie. Net ellende. Ons sit op die oomblik met verharde ideologiese posisies. Ons kry wêreldpolarisasie. Die vraag is, waar staan Suid-Afrika? Daar's net ellende en vernietiging, menslike tragedie. Mense wat genade van God nodig het. En dan oorloë verander die gang van geskiedenis. Die kursus wat ek gedoen het saam met die weermag het gewys, kyk deur die wêreldgeskiedenis, die geskiedenis word gedryf van oorlog tot oorlog tot oorlog in dieselfde hier. Goed. Dis wat ek vir julle het. Die volgende ses weke. Ja. Sal ons sien hoe hierdie ding eintlik baie meer versprei. Want Iran en al hy se proksies en almal het ses weke tyd. Voordat 20ste Januarie as Trump kom.